Wat gestop word deur die kruisverdediging. Terug na Kane Du Plessis om vorentoe te werk. Mieg van Eden, vinnige bal. Weer die voorspelers van Oakdale wat betrokke raak, maar is Adrian Smith wat net nie kon vashang aan daardie bal nie en die skram weer gee vir Paarl Gimnasium. Oakdale klop hulle vir Outeniqua 2 weke terug in 'n King Price Derby Series wedstryd met 27 punte teenoor 21 en die tweede skram, die tweede strafskop weer Bloem. Daar. Maar eers is dit Caleb Williams wat op deur die makkie jaag vir die eerste 3 punte van die Hoër Landbouskool Oakdale. En dit is John Dreyer wat opgaan in die lyn staan wat nie heeltemal volgens plan gaan nie. Maar nietemin Paarl Gimnasium wat nog steeds bal besit het. Charles Whitehead. Weer vinnige besit aan die agterkant vir Mikael Boyse. Wat vir groot slot John Dreyer stuur oor die voordeellyn weer Boyse wat daar na die oorkant toe speel. Nou vir slotmaat Bernard Schulze. Nou soek hulle manne aan die buitekant. Daar's baie hande in die eerste 3. Behoort aan Thomas Saunders, heel agter van die Paarl Gimnasium. En dis baie van dieselfde op hierdie geleentheid met Louis Koen wat paal toe aankorrel. Goeie kontak op die bal. Fantastiese skop deur die jong losskakel van Paarl Gimnasium. Dit wat normaalweg nie as 'n fout gesien word, die kan baie maklik as 'n fout vandag wees. Terwyl Boyse wegkom met die bal, die eerste fase balbesit word hard in die kontak en gehardloop, opgetel en vorentoe gewerk. Is dit die van Paarl Gimnasium. Paarl Gimnasium wat natuurlik in die eerste helfte so effe teen die bries speel. Kan so half 'n verduideliking wees vir die min skoppe, maar hulle is ook tradisioneel 'n span wat eerder met bal sal hardloop. Nog 'n fase Boyse nou, wat gaan op die linkervoet van balveld afjaag, word 'n soort van afgestorm deur die bulle. Die bulle wat het terugwen en nou in die hande van groot Jacobus de Villiers wat oorduik vir die eerste 3 aan die kant van die Oakdale bulle. Als skole spanne opgeneem word. Heel moontlik. Moet bygesê word. Fantastiese skop. 2 punte word bygevoeg, 10 punte. Goed afsluit in die seisoen. Baie diep afskop aan die kant van Paarl Gimnasium gee vir Nathan Lee Gordon die kans om die bal terug te jaag. Nie 'n slegte skop nie, vind nie die kantlyn nie. En nou is dit Paarl Gimnasium wat stoom opbou. Die bal wat losgaan en die bulle wat dit steel. Nou is daar momentum, ongelukkig die bal wat net nie vasgevat kon word nie. Maar die voordeel was gespeel. En nog 'n strafskop aan die kant van die Oakdale bulle. Goeie kontak op die bal. Hy is op pad na die mikke. Hy split die mikke en ekstra 3 punte vir die Oakdale bulle. Bal bietjie laat loop het en gekyk het of hulle nie die veld kon wen nie. Maar die bal word veld afgeskop. Is interessant dat hulle glad nie nou op die kantlyn opgesoek het nie, Peer. Gee vir Caleb Williams die geleentheid om met sy linkervoet die bal veld af te jaag. Hop net binne die veld, die bal wat lewendig bly. Nou Paarl Gimnasium wat hulle storie moet ken. Dit word goed onder beheer gebring deur Thomas Saunders. Kry sy spelers almal agter hom in ondersteuning. En is Paarl Gimnasium wat wegkom met die bal tot op hulle eie 10 meter stippellyn aan die oorkant se kantlyn. Dis Boyse wat dit weer op die linkervoet gaan jaag. Dalk 'n bietjie diep, maar goeie tydsberekening op die duikslag. Is dit nog steeds die bulle wat dit onder beheer gebring het, maar die strafskop gaan aan die kant van Paarl Gimnasium. Oakdale bulle bevind die Paarl Gimnasium hulle self. Hulle sal wel wegkom met punte hier. Maar dan weer hoog gerank deur Dreyer. Nou is dit buite senter, Derek Kloete, regdeur gaan Paarl Gimnasium om hulle rekening te open in die tweede helfte. Hierdie keer Louis Koen maar die ekstra 2 punte byvoeg. Dit is Paarl Gimnasium wat wegkom met die bal. 'n Goeie loop hier aan die middelveld. Nou breek hulle weer los, die verdedigers wat afval. En nou is die bulle op die agtervoet met Paarl Gimnasium op die voorvoet in die vorm van Bernard Schulze. En gaan oor vir 'n 3. Wat hulle uit laat staan. Oakdale sal nie voel hulle is heeltemal uit die wedstryd uit nie, maar dit was nou 2-3 in die tweede helfte waarvan hulle self nog die punte. En weer is dit Paarl Gimnasium wat weer daai fase na fase bou om die verdediging moeg te maak en uit te oorlê. Kom hy weer deur die hande van Koen. Die verspreiding van Louis Koen ook net op 'n ander vlak. Weer Koen vir die soveelste keer, hierdie keer val hy die verdedigingslyn aan. En geen voordeel, sê die skeidsregter, bring hulle terug na strafskopie in die diskant. Oakdale sal definitief hulle verdediging wil opskerp. Die rolmaalbeweging, maar breek weg. En nie heeltemal volgens plan gegaan daar vir Paarl Gimnasium nie. Maar is nog steeds Gimnasium wat in besit is. Boyse met 'n Roan Dreyer. Met bal besit Jean Dreyer wat nou uitgee. En Paarl Gimnasium wat weer oor die doellyn gaan kuier. Onbeantwoord op hierdie stadium aan die kant van Oakdale. Is Koen bietjie gly en amper 'n afstorm. En dan praat ons eers oor daai boerebokse wat hulle verkoop het. Wat is er gister en vandag nie, maar Paarl Gimnasium wat wegkom. Goeie loopie, Boyse wat vinnig oppik. Kry hom so effe op die agtervoet. Was dit Hendré van Zyl. Is nog steeds Gimnasium. Nog so bietjie meer as 10 minute oor op die klok. Is dit Paarl Gimnasium met al die momentum in hierdie stryd. Vinnig optel, nou is die hande aan die buitekant. Gaan hy hulle gebruik? Nee, hy doen nie, maar hy kom wel oor die doellyn. Nog 'n 3 aan die kant van Gimnasium. Is vroeër genoem van die momentum en dis die klas van hierdie Paarl Gimnasium span. Toe Mich van Heerden nog op die veld was, hy het 'n paar goeies kon vat uit die lug uit, maar daarna nie veel gebeur nie. Baie goeie aangee, Baker met 'n goeie lyn. Die aangee se tydsberekening tot op die tikkie gewees. Dis weer kom Dirkie goed weg met die bal. Boys se voordeel word weer gespeel aan die kant van Gimnasium. Breek eerste, tweede verdediger. En weer gaan kuier Gimnasium oor die doellyn in die vorm van Charles Whitehead, wil dit vir my voorkom. Die onder 19 B's, die wedstryd voor het baie hoop aan die Oakdale Bulle gegee met daai oorwinning. Maar ek kan sien aan die kant van Oakdale, koppe wat hang. Ek sien nie hoe hulle dit wou geëindig het. Dit was definitief in dit tweede helfte van klas aan die kant van Paarl Gimnasium. Is die Bulle wat wegkom met die bal afgeneem in die lyn staan, 'n steekskopie deur, maar 'n strafskop aan die kant van Paarl Gimnasium. Nou word daar vinnig vorentoe gehardloop, vinnig getik deur Kotse. Nou werk hulle weer vorentoe. Paarl Gimnasium in besit. Kry nog so een laaste kans. Hierdie omkantspel van Oakdale. Kotse weer daar om vinnig skoon te maak. Kry die bal uit. Weer vinnige dienslewering na die diskant se kant. Lê de Koen met 'n binnetoe aangee. En die laaste punte. Die jong losskakel van Paarl Gimnasium. En hy doen ook so die ekstra 2 punte by, 49 punte teenoor 13, C4. 'n Paarl Gimnasium span wat net op 'n ander vlak funksioneer.